Dis Woensdag, wat beteken dit is immers Klein Saterdag en dis hoekom ons nou maar afsluit met musiek vanoggend en die manne van Nikotien is hier, Johanko en Myron kuier vanoggend saam met ons. Goeiemôre, julle. Goeiemôre. Is lekker om hier by julle te wees vandag. Heerlik om julle hier te hê. Hoe gaan dit met julle? Nee, great. Is lekker. Is lekker vroeg in die oggend, is lekker koud, winter, ons kan nie kla nie. Kan nie kla nie. Winter of somer mense? Ja, somer. Verseker somer altyd. Ja, nee, ek is sukkel in die koue. Ek geniet dit om warm te kry, eerder Bosveld tussen die ys. Oh, Bosveld of see? Jo, ek is maar lief vir die see. Ek ja, sal altyd see kies. Okay. Ah, dis moeilik. Ek dink albei, ja. Okay. 2026, hoe het dit afgeskop vir julle? Hoe gaan dit? Nee, het gaan lekker. Het gaan lekker. Ons het onlangs ons nuutste liedjie uitgebring en ons het 'n baie baie goeie ontvang van die liedjie gehad. Baie cool geleenthede wat ons mee besig is. Baie cool shows. Ons speel in Pretoria die laaste ruk regtig baie, so dit gaan baie goed met ons. Ja, lekker. Wat is die nuwe liedjie? Die nuwe liedjie se naam is Nikotien. Ons het hom, dit is ons title track. Dit is ons trots. Dit is eintlik 'n liedjie wat ons net begin het sodat mense ons naam kan onthou. En hy het eintlik ontaard in hierdie hele rock journey waarop ons gegaan het en so dis waar Nikotien gaan. Is ons liefdesbrief van rockmusiek. Jy het geskryf. Yes. Hoe lank vat dit vir jou om so enkelsnit te skryf? Dit hang af. Soos Nikotien was 'n vinnige ene. Ek en Ethan het die dag gesit by my flat in my woonstel in Potchefstroom voor 'n gig en ons het gesê, soos, ons kort iets wat die mense vanaand Nikotien die naam gaan moet onthou. En so dit was 30 minutes, 25 minute gewees en toe sy basies soos wat hy amper soos wat hy nou is. Ons het so 'n bietjie verander aan die later stadiums. Maar dit was 'n vinnige ene geweest, maar ander liedjies vat weer baie lank, so dit hang af. Maar dan as jy so in 'n groep saamwerk en Janko kom en hy sê easy song, jy weet, hoe werk daai samewerking nou? Hoeveel input het julle? Jy weet, hoe gaan julle skaaf julle so 'n bietjie, veral as op partykeer soms dalk meningsverskille is oor die liedjie? Ja, dis so interessant. Ek dink die banddinamika is baie belangrik, want gewoonlik is al maar 'n idee wat kom van iemand af. Johanke bring maar die idees en dis baie cool. Ek hou van hoe Janke skryf. So ek dink dit is onmiddellik 'n goeie atmosfeer wat geskep word as hy 'n nuwe idee inbring. So gewoonlik sal hy, jy weet, lekker jam op die gitaar en jy weet, nie altyd woorde hê nie of ons sal filler words gebruik en dan het ons 'n lekker melodie wat hy sing en ek speel dromme, so dit beteken gewoonlik gooi ek net 'n beat om alles bymekaar te hou en ek dink die sleutel is maar om alles eenvoudig te hou in die begin. En van daar af gooi jy mens maar ietsie hier, ietsie daar en as jy weer sien as almal saam inspring, het jy eintlik al klaar 'n redelike groot deel van die liedjie geskryf. So. Ja, hoeveel is julle in die band? Ons is vier op hierdie stadium. So dit is ek en Myron, dan het ons vir Hendrik Coetzee op basgitaar en Ethan Sutherland op lead. So ons is vier. Vier van julle. Is julle klaar met julle swattings? Julle werk ook tussendeur. Ek weet, is die idee, die droom om hierdie voltyds te doen of gaan hierdie altyd 'n passie wees wat julle doen in die vrye tyd? Vir my persoonlik, ek dink ek praat vir baie mense, wel vir ons almal in die band. Ons is almal klaar met ons swattings behalwe Hendrik. Hendrik is besig om sy PhD te doen. So hy is nog gee klas op die Pik deeltyds. Altyd iemand wat slim is iewers. Ja. Dis waar. Maar die droom is om hierdie eventueel voltyds te kan doen, maar ons is bevoorreg genoeg om werk te kan hê wat ons albei te kan doen. So ek is happy waar ons is op die stadium. Dus ek dink dit is 'n groeiproses en ons moet net die journey ook geniet. Julle gaan nou net vir ons 'n tune doen. Yes. Die twee van julle, julle is die helfte van die band, maar julle gaan 'n tune doen. Dis nogal oulik om te sien. Hoorie, wat gaan julle vir ons doen? So ons speel 30 Kilos na Parys. Dis ons heel eerste enkelsnit wat ons uitgebring het en dis al 3 jaar terug vandat ons hom uitgebring het. So jaar al. ek dink dis baie cool om hom nou vanaand hier so te of vanoggend te kan optree. Wow. As julle so terugkyk na die laaste 3 jaar as band, wat is van julle hoogtepunte, daai oomblikke wat uitgestaan wat jy gedink het? Okay, want ek dink altyd in die begin van die reis is mens so half, okay, dis sukkel bietjie gig daar, wat ook al, en eintlik as jy kom by die 3 jaar en jy kan terugkyk en as jy so, actually, ons het hierdie gedoen en daai gedoen. Wat is van daai oomblikke wat uitstaan? Ja, so ek is actually nie in die band. Ek het baie onlangs gejoin. Maar ek onthou toe ek Nicotine al die ouens ontmoet het, was in Potch. Ons het 'n show gespeel en ek het saam met 'n ander band gespeel op daai aand. En dit was my cool geweest om hulle die eerste keer live te sien en net die atmosfeer wat hulle geskep het was great. En dan toe ek na die band gejoin het, het ons nou al wat twee of drie shows saam gespeel. En onmiddellik was dit vir my, joh, dit is anders om 'n bietjie Afrikaans te doen. Ek is gewoond aan die Engelse rock scene en joh, vir my persoonlik, my highlights was letterlik laas week geweest wat ons 'n amazing show gehad het om net te sien soos hoe die prentjie wat ek een keer beleef het op stage, nou saam met hulle te beleef en te sien, joh, dit is amazing om die werk te sien wat hulle ingesit het en hoe alles ontwikkel het van daar af. Maar ja, ek seker Janke kan meer deel as wat ek kan. Ek dink dit is moeilik vir my om een spesifieke oomblik uit te wys. Ek dink vir my sover my gunsteling ene wel is ons het by Railway Cafe in Irene gespeel so 3 weke of 'n maand terug. En dit was nogal 'n groot oomblik geweest. Ons was eerste groot headlining show in Pretoria geweest wat ons saam met ander bands gespeel het en dit was baie baie fun geweest. Julle, dit is so lekker om julle twee hier te hê. Volgende keer hoop ek julle bring die hele band saam ook om hier te kuier. Definitief. Mag 2026 net van sterkte tot sterkte gaan. Mag daar nog musiek wees. Mag julle baie gigs headline. Nie net in Pretoria nie, reg oor die land. En baie dankie dat julle vanoggend julle musiek met ons deel. Baie baie dankie. Dankie dat ons hier kan wees. Onthou die naam Nikotien en bly ingeskakel, want net hierna gaan hulle ook vir ons regstreeks speel.